Right, goeiemôre daar julle ouetjies. Ek het nou mos nou met die vorige video 'n oepsie gemaak, so ek gaan nou weer probeer. Hierdie keer kyk ek dat ek nou gefokus is. Hierdie kamera was nie gefokus gewees nie. Julle sal sien ek is nou weer op Pretoria nie. Ek is terug op die plot. So ek doen gou-gou vir julle hierdie video. Okay, kom ons kyk gou-gou wat gaan gebeur. Net so vinnig vir julle wys, daar's my kassie. Soos ek hom klaar gemaak het, ek het hom klaar opgesit, my naam en my logo is op. En hierdie is een wat ek daai tyd gebou het, en ek vir jou wys, daar is die LED en die skakelaar, en daar is as ek hom aansit, dan werk hy. Ek het nou nog nie vir hom probes opgesit of so nie. So ek gaan nou net vir jou wys hoe monteer ek daai goedjies gou-gou klaar, en dan maar dit sal in 'n volgende video wees. Kom ons konsentreer vir nou op die bou van die kringbaan. So daar is dit. Die komponente is hier. En nou is die komponente presies soos joune sal wees. In die plastieksakkie wat jy by Monique gekry het, daar is ons dan jou battery, jou stroombaanbordjie, jou so ons gaan die draadjie, die batteryknippie, hierdie is die gonsertjie, buzzer, een bietjie mooi uit 'n plus en 'n negatiewe kant, so die LED, die twee resistors, die transistor, die potentiometer, daar is die pot, die potentiometer, en die soldeerdraad. So goed, kom ons begin. Ek gaan dit saam met jou doen, volgens die meneer Gryfies 1, 2, 3 of die Uncle G 1, 2, 3. So Gryfies 1, 2, 3 methode gaan ek vir jou mooi wys. Hoe werk dit? Natuurlik gaan jy soldeerbout nodig hê en ons gaan nou begin soldeer. Goed. Daar is my soldeerlappie, wat ek gaan gebruik om die soldeerbout se punt mee af te vee. Elke keer wanneer ek gaan soldeer, ek moet my soldeersas, kom ons eerste ding, eerste, okay, right. Die twee weerstande in, die twee weerstande se waarde is 470 ohm, dis R2, en dan gaan kies jy vir hom, hy is dan die geel, pers, bruin, soldeer resistor, weerstand dan terwyl, en jy sit hom in by R2, so kyk maar nou, geel, pers, bruin, focus, yellow, violet, brown en green. Ek buig die beentjies effens oop, sodat hy maklik, sodat hy nie uitval nie. Dan gaan jy nou sien, ek gaan hier maak die punt skoon, ek sit so 'n bietjie soldeerstof op. Daar is die punt wat ek punt mooi reg. Stap 1, gee vir hom hitte, stap 2, gee vir hom soldeersel, stap 3, laat hom vloei en vat dit weg. 1, hitte, 2, soldeersel, 3, vloei en vat weg. Ek kan merk dat ek nie die soldeerboutpunt heen en weer beweeg nie, ek hou hom stil. Dit is nogal net nou nee. Goed, Uncle G, 1, 2, 3. That's the one you're going to use. Okay, goed, dan kom ons kyk, daar is ons R3. Is dan die 4K7, sy groening is, hy is geel, pers, rooi. En resistors is nie gepolariseer nie, so hulle gaan enige kant in gaan. En daar in, weer het, dan gaan ek verder op die meer. In die middel, daar is dit pragtig. Buig die beentjies agter oop. Uncle G, 1, 2, 3. Dit moet ook skoon wees. Okay. Goed. Twee weerstande is in. Die derde weerstand is dan die potentiometer of die potentiometer. Hy is hierdie blou blokkie met die plekkie vir die skroewedraaier. En dit is sodat jy sensitiwiteit kan stel en daar glip hy dan nou in die oop. Ja, onder. Dit mooi deurgaan as dit nou mooi deur is. Dan buig jy nou net daai puntjie so effens oop. En dan is dit mooi. Waar sy is nou reg. En weer eens net 1 2 3. Dan is hy klaar. En 5.2 sal wees 4 4 1 3 1 2. Goed, dit jou so. Dit is letterlik hoe vinnig dit gebeur. Tjoef tjaf. Dan is dit. Af daar so weer dit. So is dit line op. Goed, volgende is dan die transistor. Nou die transistor se drie bene. Moet jy nie gaan korter knip nie. Ek sien van julle het dit korter geknip. Hou hom net so lank, al wat jy doen is as jy hom insit, kom net daar, sien jy daai stertjie, daai blokkie daar, kom net daar so saam met hom en dit is nou op. Maar hy is gepolariseerd, so omdat hy gepolariseerd is, moet hy presies reg wees. Goed, en dan gaan nou hier. Net so gedruk het nie, diep indruk nie. Daar staan die drie beentjies nou aan die ander kant uit. Weer eens skoon soldeerbout. 1 2 3 4. Af, 1, 2, 3. Wees maar versigtig vir daai goedjies wat jy daar sien. Ek kan nie nog al nou sien. Ek dra brille, so maar weet ek ook. Goed. Ek gaan nie nou die LED opsit, maar ek gaan hom aan 'n draadjie sit. Langer maak. En dan wat ek wel gaan doen is ek gaan so lank 'n daai strappie opsit. Maar kom ons doen nou eers vir die grondsikkie. Nou op die grondsikkie gaan jy sien jy, hy wys jou wat ek het plus. Hy sê remove seal after washing. Nou ja, toe ek het hom nog nie gewash nie, nie gewas nie. Daai lang beentjie, dis 'n positiewe been en die positiewe been kom aan die LED se kant. Die negatiewe been, so jy sien, is vas aan die negatief van die battery. So hulle glip nou net daar in, kyk hoe mooi pas. Jy moet net weer so bietjie van die oorwyg het in die uitvanger sien. En dan gaan sy weer pad hier op die 1 2 3. Okay. Goed, gaaf weer aan. Sit hom af. Right, en op die stadium kan jy nou maar daai aftrek sien, daar is die grondsikkie en daar wys hy ook op het ons plus. Goed, wat het ek nou nog om te doen? O, ek kan nog die probes opsit, dit sal ek die draadjies voormaak. Ok, hierdie gaan nou binne in die kassie pas, so ek gaan nou vir hierdie stukkie draad wat ek weer saam vergeet is, lank. So, ons gaan net so goed die reguit maak en dan gaan ons hom afknip in stukkies dat ons alles kan konnekteer. Dis baie draadjies, so sê lyk meer as genoeg om alles mee te doen. Kyk, daar sien ons hy mooi reguit, nee. Goed, so daar is so is omtrent lank genoeg vir my skakelaar. So, dan doen ek nou twee dele. Goed. Stukkie daar af. En 'n stukkie daar so soort opgedoen. En ons gaan dan daar so afskop. En dan Peoples of the Palace, dan sal julle nou sien dat die puntjie hier weer aangehou. is reg. Ja. So positief. En die ander ene gaan ek in die middel sit. Julle gaan in die kant. Ek in die middel. Ja. Ja. Dan gaan lê ek hom mooi netjies neer op die tafel se blad. En nou gaan ek hom vasvul weer. So now what you do is you will solder it like that. There you go. There you go. So. Reg soos 'n reël. Nou ek twist hom nou so 'n bietjie op. Dan bly die draadjies mooi netjies by mekaar. En dit help alles om jou projek 'n bietjie beter projek te maak. Soms is ou lucky. Hulle gaan nou daar tussen daai en daai bietjie gaan hulle ingaan. So. Reg. En ek gaan hulle daar vas hê. Ja, aha. Goed. En daar is ons. Right, kom ons doen gou-gou die L. Ons sit aan een kant, ons gaan nou gou-gou die LED doen. Dan was dit. Goed, en ek gaan nou min of meer dieselfde lengte maak. Hoekom? Omdat ek gesê het die LED moet naby aan die skakelaar wees. Ek maak net hier wat. Daar is hy. Dan gaan ek nou weer eens hulle, dan ek het ewe lank gemaak het, afknip. En dan gaan ek vir jou 'n interessante ding wys. Wat doen ek met die LED? Ek is kort. Nou ja, dan kan jy langer. Dan is dit. Ons begin met die positiewe B van die LED. Hy is lekker lank. Ek gaan hom so effentjies wegvat, so net so bietjie. En nou wat ek nou gaan doen is wil ek vir jou wys. Ek vat hom so. Ja, en nou twist ek hom om hom. Ek wen die sagte draadjie. Ja, sien jy dat? Dit is pas. Reguit, soos daar. Dan doen ek presies dieselfde op die negatief. Goed, ek net so. Hier van 90 grade. Net so 2 of 3 keer. So. En dan gaan ek kom weer. En nou is my twee LED se bene vas. Nou maak ek hom reguit. Bring hulle naby mekaar, maar nie laat hulle raak nie. En nou moet ek onthou watter loop is watter. Wat ek nou gaan doen is ek maak hulle ewe lank, hulle is ewe lank. En nou gaan kyk, ek sien hier, daar is die lang beentjie. So die lang beentjie kom nou in die lang beentjie se gaatjie. En dit is een verder weg. En dan gaan so weer om los. En nou gaan kyk ek na die kort beentjie. Daar is die kort beentjie, daar is 'n gaatjie. Ek sit hom nou in die kort beentjie se gaatjie. Die een met die plat kant, dit is die hè. Ek sit hom om. So. En nou gaan ek vir hom oplos. Nou gaan wen ek hom mooi op sodat hy naby hierdie punt kom. Hier het ek nog gedoen. Ek maak net maar netjies. Ja. Goed, nou die geheim is nou, jy wil nie hierdie drade te veel beweeg nie. So jy gaan nou en gaan maak jy met pas in die bord met 'n stukkie van jou oorwysingsdraad, 'n ekstra draad, gaan sit jy hom deur die gaatjie. So deur. En dan jy net so om. Sien jy daar? Dan maak ek hom vas. Mekaar. En dan breek met draadjies tussen hulle af. Goed. Ja. Plus daai draadjies kan jy afbuig. Hier gaan ek hom monteer en dit pas so langs mekaar en dan lyk hy baie netjies. Goed. Nou wil ek nog gou-gou die battery se draad insit. En dan is ons al amper reg. Ek gebruik nou sommer hierdie puntjie hier. Sit dit daardeur sodat hy hom stewig hou. En rooi gaan by positief. Swart gaan by negatief. Nou hou hy hom vas. Netjies. En probeer ek nou vir hom. Ja, so. So, dat is reg met die antwoord van. Right. Kan ons stywer maak, dit maak nie saak nie, maar dit is amper reg op die toets. Nou gaan ek dit by twee voelpenne se draad aansit. Ek het nou nog 'n voelpenne gemaak. Ek maak die draad. Daar is hy. So terug, so ek vir die toets wys. Hierdie kant is dan korter. Onthou, een van die goed het gesê, dat moenie plastiek, moenie met tot teen die piesie word, dus so jy sal sien as ek hom insit, gewoon tot teen die piesie word. Wees nie gepolariseerd met maak die saak wat jy het daar nie. So, dan doen ek die ander ene. Goed, hulle is gedoen. Op hom af. En nou netjies. Daai draadjies ook net nog op. Ja, so sy. En ons is reg om aan te skakel. Ek sien my lappie is nat. Hy vat daar so wat berei. Ons kyk wat op hy aansit. Kyk, hy gaan net op een manier in. Ag, hy sê dit is sommer klaar aan. Ah. Dit is lekker vinnig. Daar sit ek hom af. Daar sit ek hom aan en as die grond nat is, ons kyk gou mooi na die LED, ons kan die LED buzzertjie hoor. Daar is hy. Daar is hy. My kringbaan werk, lekker bou, ek hoop jy kry joune reg. En volgende gedeelte wat ek sal doen, is sal ek vir jou wys hoe sit ek hom gou-gou vas binne in die boksie en dan monteer ons vir hom gou-gou. Daar is hy, hoop jy bou lekker.